Ja, goeiedag, die 30ste Julie. Ou Bondito Bonsmara is aan naby Hoopstad veiling en ek het bietjie gaan weer uitvind wie hulle is en wat jy kan verwag. Hierso is Henny en kyk 'n bietjie by Henny gaan hoor wat dink hy van die bulle. Hy het vir my gaan loer en kyk, ek kon nie self al uitkom nie en hier is sy terugvoer. Tinus, ek was so 2 weke terug by die Bendito Bonsmara stoet van Pieter Labuschagne net buite Hoopstad. Ons het al die veilingsbulle deurgegaan en deurgekyk. Ek moet sê dis 'n baie baie goeie groep bulle wat veiling toe gaan. Ek self dink daar is 'n klompie potensiële stoetbulle wat aangebied word. Die res van die bulle is baie baie goeie bulle wat goed sal doen in enige kommersiële stelsel. Wat vir my baie uitgestaan het van hierdie groep bulle is die baie goeie manlikheid. Al die bulle sterk manlike koppe, goed ontwikkelde oogbanke, goeie verdonkering. En dan toe ek deur die katalogus begin werk het, die bulle kom almal uit verskriklike vrugbare moeders en uit vrugbare oumas. En soos ons almal weet, vrugbaarheid is koning. Ja, so maar so as ek Henny luister en ek het so vinnig vir hom net so van die kant af maar gevra, sê vir my, daar's regtig 'n handjie vol stoetvare wat hy dink moontlike stoetvaar kan wees. En hy sê as jy moet kyk, as jy nou hierdie video's kyk, kyk na die hormoonbalans in die bulle, kyk na die manlikheid het vir hom werklik uitgestaan en ek dink dit is waarna jy ook moet kyk en dit is op einde van die dag waarna ons soek. Daai manlikheid, daai regte, daai hormoonbalans, dit wys na vrugbaarheid, dit wys na aanpasbaarheid en ek dink jy moet hierdie veld aangepaste beeste 'n kans gaan gee. So ek stel voor, kom maar uit by Pieter hulle en vind uit wat Bondito Bonsmaras vir jou kan beteken. En ja, as 'n daai wêreld verstaan die manne van Bonsmaras boer is 'n liefde, is 'n passie en ek dink as mens mooi na sy woorde gaan luister, dan sê hy vrugbaarheid, speengewig, en kalfgemak. Dit is alles wat boerdery maklik maak, maar die feit dat hy wel sy fokus begin as hy gesprekke sê, vir my is vrugbaarheid die ding. Mense, dit is iets wat ons in ons hele kudde nasionaal kan verbeter en iets waaraan ons dringend moet aandag gee. So, maak seker jy gee aandag aan jou vrugbaarheid, maak seker jy het nog steeds daai speengewigte en maak seker jy trek nie gereeld kalvers as jy Bonsmaras boer nie. Kom by Bendito, 'n Bonsmaras uit die 30ste Julie. Sien jou daar.